Hartlike goeiedag, ek groet jou in die naam bo alle name, Koning Jesus Christus, die Messias, die Christus, die Seun van die allerheilige God, Immanuel, God by ons, hy wat die weg, die waarheid en die lewe is, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. My naam Koert Jordaan, my bediening staan op vir Jesus, stand up for Jesus, dankie weer eens vir die voorreg, om te kom bou in jou lewe, en saad te kom plant in jou gees en jou hart, om 'n bytel in jou lewe te kan wees. Mag ons hemelse Vader bo alles en almal daardeur verheerlik word. My liewe broer, suster, ek bid vir 'n wag vir my mond, dat die Here my tong sal knoop, volgens Psalms 141 vers 3, dat ek net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom, en dat die Here daardeur sal verheerlik word, dat hy die woorde soos kool op my lippe sal hê, my diensbaar en bruikbaar sal maak, en dat die Here my sal gebruik om 'n ligdraer vir sy koninkryk te kan wees. En mag ons absoluut as navolgers, hoe kan ek sê, as erfgename van Jesus Christus, absoluut die voorbeeld stel, waarvoor ons hemelse Vader ons opgeroep het. Dankie vir die voorreg ook, en vir almal se liefde en ondersteuning, en die af en toe, wat almal inloer, en bid vir my, en lief is vir my, ondersteun, selfs finansieel ondersteun. Dankie vir julle, aan God kom al die lof en eer toe. Dis nie jy wat so goed is nie, is die Here wat jou in daai posisie stel om dit wel te kan doen, en aan hom gee ek al die lof en eer. En Spreuke 16:9, ons beplan ons pad, maar God beplan ons weë. Die mens wik, maar God beskik. My liewe broer, suster, kry vir jou 'n koppie koffie of 'n glas water, en trek nader jou Bybel en jou pen en papier. Luister wat die Here vandag op my hart kom lê het. Dis iets waaraan ek self skuldig is en was, en ek het self foute gemaak, dis hoe die Here my dit kom leer het, so ek steek my hand op, ek staan nie onskuldig as 'n engeltjie hier buite wat nooit foute gemaak het nie. Ek het self hierdie tipe foute gemaak, en vandag gebruik God my om mense te leer wat reg en verkeerd is, en ek het 'n t-shirt in die kas, soos ek altyd sê, en we went to the school of life, sê Angus Bachen altyd. Maar ek wil graag vandag gesels oor mense wat skinder en sleg praat van God se gesalfdes. My liewe broer en suster, ek het in 2018 dieselfde fout gemaak. Ek het eendag saam met vriende wat by ons gekuier is, na 'n preek die een Sondagoggend geluister. En hierdie persoon wat gepraat het absoluut met soveel dwaasheid gepraat, en jy kan sien dat hierdie persoon geestelik blind en doof is. Maar op die einde van die dag het ek opgestaan, ek het op 'n stadium badkamer toe gegaan, en daar was ek oor die vingers getik. Want baie van ons geestelike leiers, nie almal nie, maar baie van hulle is wel geroep deur die Here, maar deur 'n gebrek aan kennis en wysheid het die Satan hulle tot 'n val gebring. En baie van hulle is aangeval, en baie van hulle verstaan nie altyd al die geestelike aspekte nie, en dis hoe Satan werk. Hy het sy maniere hoe hy aanval, en hoe hy baie van ons geestelike leiers, wat wel geroep en bemagtig is deur die allerheilige God, tot 'n val gebring het, en soms miskien deur ongehoorsaamheid, miskien het hulle nie reg geluister nie. Maar wat gebeur as jy geestelik oop is daar 'n voorbeeld, daar's voordele en nadele daaraan verbonde, want jy moet nog steeds in jou gees en jou hart kan toets van dit wat jy ontvang, en ons weet dat hier ook baie slinkse, bose, perverse geese rondom ons is, en Satan het sy maniere hoe hy baie van ons, veral die wat in geestelike leierskap staan, tot 'n val bring. En ek kan vandag vir jou sê, ek het my vinger verbrand. Ek was absoluut op die vingers getik. En ek sal daai dag, ek onthou dit nog soos gister, 2018, ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Ek het die Here het my vermaaning gewaarsku, ek het die Here om verskoning vra, ek het ook dadelik vir daai geestelike leier gebid. Al het hy met soveel dwaasheid gepraat of opgetree, die Here vir my gesê, onthou Hebreërs 10:30-31, dis my reg om te straf, ek sal vergeld, ek sal oordeel. Die Here het niemand van ons as regters oor 'n ander aangestel nie. Ja, ek moes knie buig, ek moes my pak vat soos 'n man, ek het die Here om verskoning gevra, en daar die Here my dit geleer, ek sal vir julle nou die skrif gee, wat die Here vir my geleer het, daai skrif het hy vir my gegee, en
Ek gaan so 'n bietjie dieper delf in hierdie groot probleem wat ons in die gesig staar in ons samelewing, nie net in ons land nie, maar in hierdie hele wye wêreld. Het ek vandag vir jou sê, ek moes my trots in my sak druk daai dag. Ek was absoluut uit die veld uit geslaan hoe die Here my getuig teregwy, maar hy vermaan die wat hy lief het. Ek het uitgegaan uit die badkamer uit, om die tafel gaan sit by almal wat daar gesit het, en ek het voor hulle verantwoordelikheid gevat vir my dwaasheid en vir die skade wat ek veroorsaak het, en ek het vir hulle geopenbaar wat die Here aan my gewys het, en ek het hulle almal om verskoning gevra, en so het ons almal op die einde van die dag geleer deur ons dwaase keuses en besluite en uitsprake wat ons maak, wat ons partykeer praat, wat ons nie dink voor ons praat of dink voor ons optree nie. My liewe broer en suster, die Here het hierdie woord baie sterk en duidelik op my hart kom lê, want vandag het mense absoluut geen respek vir geestelike leierskap nie, dat ek vandag vir jou sê, soos jy gaan werk en salarisse verdien in die room van die lewe, geniet hier buite, so die Here, nie almal nie, maar baie van ons hoe kan ek sê, opgerig, gesalf, geroep en bemagtig om 'n sekere taak vir hom te doen. Party is apostels, party is profete, party is evangeliste, party is leraars, party is skrifgeleerdes. Maar weet jy wat, die Here weet hoe hy ons almal bemagtig, en op die einde van die dag, as jy Christendom goed en reg verstaan, het jy in elk geval in jouself gesterf die dag toe jy tot bekering kom. Jy het die Heilige Gees van God ontvang. Jy het deel geword van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En daar waar jy op jou medebroers en suster trap, of van hulle skinder of sleg praat of beledig, doen jy dit nie net aan jouself of aan hulle nie, jy doen dit aan God ook. Jy doen dit aan jou eie liggaam, die geestelike liggaam van Christus, die een liggaam van Christus, want daar waar jy op jou medebroers en susters trap, trap jy eintlik op jouself, trap jy op ons geloof en trap jy op ons God, en jy sal nie ongestraf daarvoor, jy sal nie wegstaan, jy sal nie ongestraf daarvan afkom nie. So, dit baie eintlik kort en kragtig opgesom, dit wat jy vir 'n ander doen, vir die werkers doen van die Here, dit doen jy eintlik op die einde van die dag vir God. Daar waar jy inploeg met offergawes, daar waar jy inploeg met jou tiendes, doen jy dit nie vir hulle nie, jy doen dit vir God. Soos jy dit vir hulle gee, so doen jy dit vir God ook. Doen jy dit vir die een liggaam van Christus, en so maak ons mekaar se hande sterk. En ek kan vandag vir jou sê, en my 12 jaar ervaring beleef wat ek in die bedieningswerk vir die Here voltyds opgeroep het, ek glo nie hele mense besef wat is die verantwoordelikheid wat gepaard gaan met hierdie werk, en die absolute oorlog wat ons dag en nag in die oog staar, wat ons met absolute geestesoorlogvoering besig is, wat Satan, wat ons direkte vyand is in gees, hy en sy hele bose koninkryk, ons direkte vyande elke dag van ons lewens is, en veral jy wat in 'n kerk staan, wat geestelike leierskap vat, dit kom met verskriklike groot verantwoordelikheid, en outomaties as Satan die geestelike leiers kan tot 'n val bring, en outomaties spoel dit oor na die kerkraad toe, ruk hy 'n hele gemeente uitmekaar uit, en dis hoekom dit altyd belangrik is, om minder in jouself te word, en die Heilige Gees toe te laat, om die praatwerk deur jou te doen, en ook te toets voor die praat en optree, want jy sien, daar waar jy 'n bespotte maak van God se kinders op sosiale media, en so maklik en gemaklik 'n video, en 'n skrywe maak, en 'n brief skryf, en 'n grap maak, en van God se kinders, verneder jy nie net daai persoon of daai geestelike leierskap van watter kerkdominasie dit ook al is nie. Jy doen dit aan ons God, jy doen dit aan ons geloof, jy maak skade, jy gaan niemand bou of nader trek na die Here toe met daai tipe attitude, my liewe broer en suster. En weet jy wat, vandag het die Here dit weer baie kragtig en sterk na my hart toe gebring, of weer met elkeen wat vandag na my luister, te praat oor hierdie probleme, dit het 'n absolute, ek wil amper sê, 'n verslawing geword, om van God se geestelike leiers 'n bespotting te maak van ons kerk, van ons geloof. Ja, ons kerke maak verskriklik baie foute, en baie van hulle is verantwoordelik, dat ons mense in ons samelewing in hierdie gemors sit waar ons vandag is. Maar kom ek vertel jou vandag iets, God het jou nie as regter oor 'n ander aangestel nie, en voor jy praat of optree, jy's welkom om dit te doen, moet jy met die stem van die Heilige Gees kan toets, wat jy uit jou mond uit
Ek wil amper sê dat uitkots, dat uitborrel, dat ek vandag vir jou sê, daar waar jy praat en optree, en God het jou nie opdrag gegee nie, is jy 'n breker en verdryf jy mense verder van die Here af as wat jy hulle nader trek na die Here. Ou moet so versigtig wees, of daai geestelike leier 'n vriend van jou is, of dit 'n familielid is van jou, wie dit ook al is, 'n baie bekende geestelike leier miskien en op televisie, selfs in kerke. My liewe broer en suster, jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie altyd sê wat jy wil nie. En jy moet baie versigtig wees. Lewe en dood is in die mag van die tong. Daar waar dit uit jou hart uitkom, hoor die Here dit en hoor Satan dit ook. En as dit buite God se gesag autoriteit is, as dit in Satan se kraal inspeel, kla hy jou aan by die Here vir ongehoorsaamheid en gaan jy pa staan vir daai woord en jy gaan vandag weer eens besef hoe vinnig jy jouself aan kettinge kan bind as dit by hierdie tipe oortreding kom. Dat ek vandag sê, ek is self 'n geestelike leier. Ek het nie gevra hiervoor nie. Ek is in 2013 het God my opgeroep, my gesalf met 'n roeping, met 'n bediening, uit vir my 'n swaar kruis kom gee. Ek het nie gevra hiervoor nie. Maar kom ek vandag vertel jou iets, ek het geswem. Ek het al baie geval en opgestaan om die wysheid en die kennis na die tafel toe te bring wat jy vandag hoor. En dis hoekom ek hier vandag soos 'n engeltjie daar bo staan en vir jou wil domineer en dikteer wat jy moet doen. Nee, ek was daar. Verstaan my punt. Ek het ook gedink ek is daar in die wolke beter as ander mense en toe kom ek met 'n krag af ondertoe en die Here het my net kom leer, wil jy eers staan in my koninkryk, dan moet jy soos Jesus Christus nederig, sagmoedig kan wees, bereid om voete te was, ander te dien, die minste te wees, van onderaf op te werk, en diensbaar en bruikbaar te wees. As jy nie iets goeds te sê het nie, sê niks. As God vir jou nie opdrag gee nie, bly eerder stil. Maar wees diensbaar en bruikbaar. Sê, Here, daar sien ek hierdie geestelike leier. Hierdie geestelike leier het 'n probleem. Ek kan sien hoe hy mislei en verlei is. Hy praat met soveel dwaasheid en hy laat allerhande sirkus en partytjies binne sy kerke toe en hulle doen dinge nie reg nie, hulle verkondig 'n halwe waarheid. Here, Vader, ek is diensbaar en bruikbaar. Ek pleit by U, vergewe hom al sy sondes, al sy ongeregtighede. As dit U wil is, red sy siel. Vergewe hom, Here, wat hy weet nie wat hy doen nie. Hy is mislei en verlei. Hy word absoluut vir 'n ride gevat. Satan het hom kom ore aansit. Maar ek is diensbaar en ek is bruikbaar. Here, die getuies van die hemel en die hel sien, ek steek my hand op. Ek is diensbaar en bruikbaar. Gee U die opdrag, stuur my, ek sal gaan. En weet jy wat, dan begin jy vleis eet in jou geloof, en nie melk drink in jou geloof nie, en dat ek vandag vir jou sê, ons mense sê, God se kinders sleg, ons verneder God se kinders, ons geestelike leiers, ons is so gemaklik om te skinder, en te bespot, en te vervloek, en grappe van hierdie tipe mense te maak. My liewe broer en suster, ons moet mekaar kan bou. Wanneer skinder jy? Eksodus 23:1, Levitikus 19:16 sê die woord, jy mag nie skinder nie. Wanneer skinder jy van iemand? As jy van hom praat en hy is nie daar om homself te verdedig nie, hom of haar. Hulle is nie daar om hulle self te verdedig nie. En ons moet mekaar kan dra. As een dit lei ons almal saam. Die hand kan nie voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. En as jy op die einde van die dag met 'n ander geestelike leier gaan praat oor die probleem wat jy ervaar en beleef, wat jy sien, dan is ons besig om na eindresultate te kyk, om daai persoon te bou en terug te bring op die vlakke waar God hom wil hê. Maar as jy net pleinweg uitgaan en hom stoomroller en hom afkraak en vervloek en hom bespot en uitlag en neerhalend van hom praat en jou eie gevolgtrekkings en opinies van daai persoon maak, wil ek vandag vir jou sê, jy is totaal en al aan die verkeerde kant van die draad en jy gaan met 'n absolute krag moet bekeer en terugdraai na die Here toe, want jou val is klaar geboek, is net 'n kwessie van tyd. En dis maar maniere hoe Satan, hy's mal daaroor as jy jou geloof afkraak, hy's mal daaroor as jy jou medebroers en susters afbreek, hy's mal daaroor as jy van jou geestelike leierskap in die kerke, en maak nie saak wat 'n fout hulle maak, hy verlekker homself as jy deel van die proses is om met hom hande te vat en af te kraak wat vir God belangrik is. My liewe broer en suster, ons moet met wysheid kan praat en optree, ons moet met onderskeiding van gees die ware vyand agter alles kan sien en mekaar eerder bou as mekaar af te breek. En ja, as jy na 2 of 3 vermaanings die persoon vermaan gewaarsku en hy wil nie luister nie, is sy bloed van jou hande af. En
Dis hoekom die Here ook sê, as ons 'n probleem het met mekaar, Matteus 18 vers 15 tot 17, as jy 'n probleem het met jou broer, gaan na hom toe, vat 2 of 3 getuies saam met jou, as hy nog steeds nie wil hoor nie, vat hom na die gemeente toe, as hy nog steeds nie wil hoor nie, behandel hom dan as 'n heiden, as 'n tollenaar, want dan wil hy nie luister nie, dan is hy sy eie God. Christendom bestaan nie net uit een persoon uit nie, dit is nie 'n one-man show nie, soos om Angus Bach en altyd sê, jy's nie 'n lone ranger nie, ons is deel van 'n span, van 'n eenheid, van 'n Christelike familie, van 'n liggaam, waarvan Jesus Christus aan die hoof staan, en baie belangrik, God se Heilige Gees praat nie uit 2 monde uit nie, hy gaan nie vir jou daar een kant iets sê, en dan hier aan die ander kant vir my iets anders te sê nie, want dan gaan hy twis bring, dan gaan hy verdeeldheid en skering bring in die een liggaam van Christus. En soos ek altyd sê, 1 Korintiërs 1:10, sê die Here, ons moet eensgesind wees, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. En ons moet die Here absoluut vertrou, dat die Here ons as 'n eenheid by mekaar kan bring. Ja, God gebruik my baie kragtig om swakheid en foute in die kerke te openbaar, maar ek is nie daar om geestelike leiers sleg te sê, te beskinder en te vloek en te verneder en 'n bespotting van hulle te maak. Dit is ook nie vir my om geestelik hoogmoedig te wees, uit die wolk uit te dink ek is God se wit broodjie nie. Nee, ek kan net my bediening, my salwing, my muntstukke gebruik om 'n positiewe verskil hier buite na die tafel toe te bring, en of dit 'n geestelike leier is, of dit 'n kerkraad is, 'n pastoorpaar, en of dit 'n kerkdominasie is, op die einde van die dag sal die Here my in staat stel om goeie muntstukke na die tafel toe te bring en 'n positiewe verskil te maak, want daai kerk sal terugtrek op die vlakke waar God hulle kan gebruik, en dat hulle God sal verheerlik deur hulle geloof en hulle gehoorsaamheid, maar ook deur die talente en wysheid wat God vir ieder en elk van hulle gegee het. Ons is daar om mekaar te bou. Daar's te veel verdeeldheid, my liewe broer en suster, tussen ons Christendom, tussen ons Christelike kinders, en al wat dit veroorsaak is, punt nommer 1, Satan, punt nommer 2 is hoogmoed, eie ek en trots. Dis waar die eie ek in beheer is. En dit wat nou nodig is vir ons Christelike families om stil te raak en toe te laat dat die Heilige Gees die praatwerk doen. As jy nie God se stem kan hoor nie, laat aside, dan moet jy een kant kan staan en die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die regte keuses en besluite volgens die riglyne bepalings van God se woord te maak. Maar die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. En dit is wat belangrik is. Satan ruk ons geloof, ruk ons Christene uit mekaar uit, omdat elkeen probeer God speel en sy eie kop volg. Jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie aldag sê wat jy wil nie. Vra my, ek was daar, ek leer vir julle, ek het 'n t-shirt in die kas, ek praat uit ondervinding, ek het geleer om respek te hê vir my medebroers en susters, maar veral as dit kom by geestelike leierskap. As 'n persoon my vra vir hulp, gaan ek hom help. Ek kan jou bring tot by die water, ek kan jou nie maak drink nie. Maar as jy my nie vra vir raad, as jy my nie vra vir wysheid nie, dan is dit nou maar jou probleem, dan moet jy nou maar aansukkel. Maar ek sal altyd spreek wat die Here op my hart kom lê, en ek sê altyd, ek werk nie met mense, Jesus het gekom vir die siekes en die sondaars om te red wat verlore is. Jesus het nie gekom vir die wat gesond is nie. Hy het ook nie gekom vir mense wat dink hulle is perfek. Hy het gekom vir mense wat erken dat hulle swakheid in hulle het, dat hulle sondaars is, dat hulle fout het, en hulle wil groei, hulle wil leer, daagliks wil hulle ophou melk drink, hulle wil vleis eet in hulle geloof. En ek werk met daai tipe mense. Ek is nie daar om dag en nag met jou te beklei en te stry in die woord nie. We agree to disagree, en jy beweeg aan. Verstaan, as die bus verby is hy verby. Ek het werk om te doen. Hier's baie mense wat wel wil luister, baie mense wat nederig, sagmoedig hulle harte oopmaak om te sê, kom kuier by my, ek wil leer, ek wil groei, ek wil sien wat het die Here op jou hart gelê om 'n verskil in my lewe te kom maak, in my kerk se lewe, in my vrou, my kinders se lewens. Dit is hoekom ons daar is vir mekaar. God, die oordeelstraf en vergelding kom hom toe, en God het ons as regters oor mekaar aangestel. Maar ja, ons moet diensbaar en bereikbaar wees, ons moet kan oop wees, ons moet kan sien waar daar foute gemaak, waar daar dinge gesê en gedoen is, en dan moet ons toets, ons moet na die Here toe gaan en sê, Here, oom Angus Bach het vandag dit gesê, of hierdie ouwe dit gesê, Here, my dominee pastoor vandag dit gesê, Here, kom dit van jou af, en as dit dan nie van die Here afgekom het nie, moet jy diensbaar en bereikbaar wees. Here, wil jy ek moet nou al daaroor praat, wil jy my uitstuur, moet ek 'n vergadering, moet ek 'n afspraak maak, moet ek vlieg, moet ek trein ry, moet ek bus ry, moet ek met my kar afry, wat moet ek doen, Here? Dan moet
jy jou opdrag van die Here af kan ontvang, want dit gaan ook help as jy praat met 'n persoon wat geestelik blind en doof is, wat nie ontvanklik is om te ontvang na die saad wat jy in sy gees en sy hart plant nie. Dis hoekom gehoorsaamheid vir die Here so belangrik is, my liewe broer en suster, om te luister in jou gees en jou hart wat die Heilige Gees vir jou sê. Maar ja, ek praat klaar bietjie te lank. Vandag se leerstelling gaan oor skinder en sleg praat van God se gesalfdes. Die Here gee vir my Numeri 12 vers 1 tot 16. Luister baie mooi. Jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie altyd sê wat jy wil nie. En op die einde van die dag gaan die Bybel vandag die praatwerk doen. Luister mooi, die Here het vir my 3 skrifte gegee. Hierdie is die eerste een, in Numeri 12 vers 1 tot 16. Mirjam en Aaron het vir Moses aangespreek oor die Kesitiese vrou wat hy gevat het, want hy het met 'n Kesitiese vrou getrou. Het die Here dan nie net deur Moses gepraat? Ek wil dit weer herhaal. Het die Here dan net deur Moses gepraat? Wou hulle ook nog weet, en nie ook deur ons nie. Die Here het dit gehoor, hy het gehoor toe hulle met mekaar praat, Mirjam en Aaron, hulle sit en praat daar oor Moses en oor sy vrou wat hy gaan vat, het heidense vrou, en nou is hulle besig om mekaar daar op te judge, en hulle sit en beskinder vir Moses. Die Here het dit gehoor. Moses was 'n uiters sagmoedige man, meer as enige iemand anders op aarde. Die Here het onmiddellik vir Moses, Aaron en Mirjam gesê, gaan julle al 3 na die tent van ontmoeting toe. So ja, hulle daar gesit en praat, en eintlik maar vir Moses half aangeval, omdat hy met hierdie Kesitiese vrou getrou het, en op die einde van die dag het hulle het eintlik maar half saamgestaan, wat die Here praat nie net met Moses, hy praat met hulle ook, en die Here het nie daarvan gehou nie. So ja, op die einde van die dag het hulle 3 gegaan, die Here toe in 'n wolk afgekom, by die ingang van die tent, gaan staan en Aaron en Mirjam nader geroep. Toe hulle 2 nader kom, het die Here gesê, luister na wat ek sê, as daar 'n profeet van die Here onder julle is, maak ek my aan hom bekend deur visioene en praat ek met hom in drome. Baie belangrik, daar sê die Here hard en duidelik. Ek weet as ons tans in ons land kyk, wil hulle eintlik maar vir ons as leenaars afmaak, dat God kan nie met ons praat, of nou met visioene, drome, deur sy stem is. Hierdie landse regering wil dit afmaak as skynheiligheid en as 'n leuen. Hier sê die Here hard en duidelik, luister na wat ek sê, as daar 'n profeet van die Here onder julle is, maak ek my aan hom bekend deur visioene en praat ek met hom in drome. Maar met my dienaar Moses is dit anders. Hy is die betroubaarste in my diens. Met hom praat ek direk en persoonlik, nie in raaisels nie. Hy sien selfs die gestalte van die Here. Waarom was julle dan nie bang om so met my dienaar Moses te praat nie? Die toorn van die Here het teen hulle ontvlam, en hy het van hulle af weggegaan. Toe die wolk van die tent af optrek, staan Mirjam daar, melaats so sneeu. Toe Aaron na Mirjam toe draai, is sy melaats. Hy het vir Moses gesê, asseblief meneer, moet tog nie die sonde wat ons in dwaasheid begaan het, teen ons hou nie. Laat sy tog nie wees soos 'n doodgebore kind, waarvan die liggaam by geboorte al halfpad verteer is nie. Toe het Moses die Here aangeroep en gesê, maak haar tog gesond, o God. Die Here het vir Moses geantwoord, as haar pa haar in die gesig gespoeg het, sou dit nie vir 7 dae lank vir haar 'n skande gewees het nie. Laat sy dan nou 7 dae lank uit die kamp uitgesluit word, en daarna kan sy terugkom. Hulle het Mirjam toe 7 dae lank uit die kamp uitgesluit, en die volk het nie verder getrek voordat sy teruggekom het nie. Daarna het die volk van Gaserot af weggetrek, en in die Paran woestyn kamp opgesaam. My liewe broer en suster, kan jy sien wat is die eindresultate van hulle dwaase optredes? En ja, baie van ons hou daarvan om sleg te praat, te skinder agter sekere geestelike leiers se rug. En dit wys net vir jou dat
jy weet, as hy nie geroep is, het jy seker nie 'n probleem nie, maar as die persoon wel geroep is, ook maar foute gemaak het, en Satan het daai persoon tot 'n val gebring, wat hy miskien nie met wysheid gedink en praat en optree, wat Satan hom absoluut tot 'n val gebring het, gaan jy pa staan voor die Here, en dat jou uitspraak en jou optredes, jou skinder en al daai tipe goed absoluut uitresultate het. Dit het op die einde van die dag vir Miriam groot probleme op die hals gejaag, en self vir Aaron ook. En daar leer ons dat ons moet absolute respek vir God se gesalfdes hê, en dink voor jy praat, dink voor jy optree, voor jy jou mond uitspoel, voor jy skinder, voor jy jou rug draai, voor jy iemand verneder, bespot en uitlag, en moet jy kan dink voor jy praat en optree, jy moet die Heilige Gees kan deel maak van die besluite wat jy pas besig is om te neem, anders te gaan dit absoluut in jou gesig ontplof, en môre sit jy met 'n siekte, enige siektes wat oor jou pad kom, jy weet die Here het sy manier hoe hy oordeel straf en vergeld, en op die einde van die dag, is dit 'n sonde wat tot die dood gelei het, as jy so 'n tipe sonde gedoen het, 2 of 3 getuies daarvoor bevestig het, hulle jou doodgegooi met klippe, maar ons kom nou by daai skriffie wat die Here op my hart kom lê, so dit is baie duidelik, hou jou mond van God se kinders af, van God se gesalfdes af, en maak eerder jouself diensbaar en bruikbaar om wel te gaan spreek as die Here dit op jou hart lê, as wat jy sit en skinder. Wees diensbaar en bruikbaar. Jy sien ons lewe in 'n samelewing waar dit makliker geword het om sleg te praat en bespotlik te praat en te skinder. Dit is baie makliker om dit te doen as om uit te gaan en diensbaar en bruikbaar en met wysheid te praat en op te tree en 'n positiewe verskil te gaan maak. Dit het net meer mense is so arrogant en gemaklik hier buite, en hulle het nie meer eerbiedige vrees, liefde en respek vir God nie. Dis hoekom hulle in dwaasheid sulke simpel keuses en besluite maak in hulle lewens, en nie verstaan wat 'n geestelike deure van onheil hulle oor hulle lewens oopmaak. Nog 'n skrif wat die Here gee. Die Here het vir my 2 skrifte gegee. Die tweede ene, 1 Kronieke 16 vers 22. Moenie aan my gesalfdes raak nie. Moenie my profete kwaad aandoen nie. Kort en kragtig opgesom. Ek hoef niks rondom dit te verduidelik nie. En dan die skrif wat ek nou net van gepraat het, Deuteronomium 17 vers 12. Luister mooi na hierdie skrif. Dis 'n sonde wat tot die dood gelei het. Die man wat nie luister nie, en so die regter en die priester wat diens lewer in die heiligdom van die Here jou God met minagting behandel, moet doodgemaak word. Jy moet die soort verkeerde ding uit Israel uitroei. So dis hoe dit gewerk het voordat Jesus Christus gekom het. As 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe as jy enige gesalfde kind van die Here met minagting behandel het. So dit vertel jou net hoe ernstig daai oortreding, daai sonde is. Vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie, maar wat outomaties gebeur, God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En daar waar jy disrespekvol optree of met minagting teenoor God se gesalfdes maak, jy geestelike deur. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En daar waar jy God se gesalfdes sleg sê of met minagting behandel of beskinder of bespotlik maak jy 'n geestelike deur vir Satan oop. Nie net om jou aan te val nie, maar om fisies in jou siel en gees te kom bly, want dis 'n doodstrafsonde. Verstaan my punt? So jy maak 'n deur oop vir 'n saad van duisternis en vervloeking om deel van jou lewe te word. En dis net die Here en die Here alleen wat jou kan verlos en vrymaak deur sondeblyse en bevryding. Ons mense besef dit nie of verstaan nie die erns wat hiermee gepaard gaan, want hierdie goed word nie vir ons in die kerke geleer nie. Maar ja, onthou God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Jy moet deur geestelike oë na die Here kan, na die wêreld kan kyk en die ware vyand Satan en sy bose koninkryk kan sien vir wie en wat hulle is. En 'n boom word aan sy vrugte uitgegee. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Onthou altyd, die Here sê in Hebreërs 10 vers 30-31, God het niemand as regter oor 'n ander aangestel nie. Dit is God se reg om te straf, te vergeld en te oordeel. Dis nie jou reg nie, dis nie my reg nie. Dit is ook nie Satan en sy bose koninkryk se reg nie. Die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Onthou dit altyd in jou lewe. God het niemand van ons as regter oor 'n ander aangestel nie. Ons moet nog altyd liefde en respek vir mekaar kan behou. Of ons saamstem met mekaar of nie. Net die tyd sal leer. En ja, jy moet diensbaar en bruikbaar. As die Here vir jou stuur om daai persoon, daai geestelike leier te gaan aanspreek in sy kerk of
in sy dominasie of by sy huis, kan jy omdraai en sê, dit wat ek nou vir jou gaan sê, vat ek die verantwoordelikheid van die almagtige God, die drie God, Vader, Seun en Heilige Gees, die God van Abraham, Isak en Jakob. So sê die Here, doef, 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 en jy bring die woord na die persoon toe, en of hy 'n bespotlik maak, 'n grap daarvan maak, dit so skaf in die koring laat werk, dis sy probleem. Op die einde van die dag is hy vermaaning gewaarsku, en ja, jy kan uitstap op die einde van die dag, en dan moet jy jou hart volg. As die Here vir jou sê, jy moet uitkyk vir 'n ander Christelike kerk, dan gaan jy na 'n ander kerk toe, as jy dan nie geestelike kos kry en wederwysige respek van die geestelike leierskap nie. Ons moet altyd as geestelike leiers oop wees vir tigte, regwysing en vermaaning, en ook dit wat na ons kant toe kan kom, moet ons in ons kamers kan gaan toets en seker maak, kom dit van die Here af, ja of nee, maar ons moet in die woord bly, en ons moet kan regmaak, ons ook maar foute maak en skade maak, moet ons ook verantwoordelikheid kan vat daarvoor. Dis verskriklik belangrik, ons werk met die siele van mense, ons werk met God se skape, en as jy op die einde van die dag deel is, dat jy 'n struikelblok in hulle lewens word, gaan jy jou antwoord in Matteus 13 vers 40 tot 43 kry. Jy gaan pa staan, want Jakobus 3:1 sê, dat nie almal van ons moet leermeesters wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. My liewe broer, suster, ek weet, hierdie werk kom met soveel verantwoordelikheid, maar nog steeds weet ek, vandag kan ek vir jou met liefde vermaane waarsku. Jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie altyd sê wat jy wil nie, want dit maak skade, dit bring skade in die geestesrealm, en ook almal wat na jou kinderstories luister, jy breek 'n persoon af, en jy verneder, en jy trap eintlik op ons geloof, op ons God, en dit is nie uitwysend dat jy so praat en optree nie. Dis baie belangrik. Onthou, die woord sê, God ken jou gees en jou hart. Die woord sê, jy het toch net daaraan gedink, dat jy klaar gesond. So, God sien, hoor en weet alles. Niks is vir hom verborgen nie. Maar op die einde van die dag wil jy nie vyandskap hê, weet, die vyand wees teen God se een liggaam van Christus, en teen ons geloof en teenoor God. Jy wil nie God se vyand wees nie. En ek kan vandag vir sê, as jy so skinder en sleg sê en beledig en bespot, is jy deel van die probleem, en speel jy 100% in Satan se kraal, en lag hy jou uit. En ons moet baie versigtig wees, ons moet 'n eerbiedige vreesliefde vir God kry, ons moet respek vir hom kan hê, ons moet respek vir sy werkers kan hê, en 'n goeie werker, 'n diensknegt van God, 'n geestelike leier wat regtig, hoe kan ek sê, sy sout werd is altyd oop vir tigte, regwysing en vermaaning, en is ook bereid om te luister en te kan ontvang en te groei en te leer, en baie belangrik dit te toets. Wat jy ook al ontvang, van wat ook al, van 'n lidmaat of van wie jy dit ook al af ontvang, moet jy dit kan toets met die stem van die Heilige Gees, en as jy verkeerd is, vat verantwoordelikheid daarvoor, en groei en leer, moenie stagneer nie. Dis hoekom die Here ons gebruik om mekaar se hande te bou, en op die einde van die dag, wie word daardeur verheerlik? Ons almagtige God, en natuurlik Jesus Christus, wat aan sy regterhand sit. Ons kan nie toelaat dat mense ons kerk en ons geloof en ons geestelike leiers afbreek nie, en hulle moet ook hulle plekke kan ken, my liewe broer, suster. Ek kan nie namens almal praat nie, maar ek kan vandag vir julle een ding sê, ons gaan anders te beoordeel word, en dit kom met soveel groot verantwoordelikhede. Mag die Here hierdie woord ook seën wat vandag in jou hart geval het, en as jy skuldig is aan dit, as jy foute gemaak het, as jy op die ingewing van die moment foute gemaak het, gaan vra vir die Here om verskoning. As jy nooit geweet het wat te skade dit bring in, wat se geestelike regte en stokke dit in die hand van Satan gee om jou aan te val nie, staan op die beloftes van God se woord. Lukas 12 vers 47-48 sê die Here kort en kragtig, hy gaan jou nie met 'n stok slaan en met klippe gooi, as jy nooit die egte suiwer woord van Jesus Christus, van ons hemelse Vader ontvang het nie. God sien, hoor en weet alles. Hy ken die diepste, donkerste geheim van elke een van ons hart. Maar staan op die getuienis, die belofte wat Jesus gelewer het, dat enige sonde is vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Daar's genade vir jou, daar's barmhartigheid vir jou, daar's tweede kanse vir jou, enige sonde vergeefbaar. Jesus het 'n massiewe groot prys aan daai kruis vir ons almal kom betaal. En dis hoekom, as jy lief is vir die Here, as jy regtig lief is vir God, moet jy lief wees vir sy kinders, vir sy geestelike leiers. Jy moet lief wees vir ons geloof. Jy moet lief wees vir die kerk. Jy moet kan inbou. Jy moet kan deel wees van die proses om te bou
elke sent wat jy inbring in jou kerk of in die gees, die gemeenskap van die Heilige Gees, dit wat jy inbou daar, doen jy nie net teenoor jou geestelike leier en teenoor jou medebroers en susters in daai kerk opset nie. Jy doen dit vir God ook. As jy lief is vir God, moet jy dit kan uitstraal. Jy moet kan goed wees vir jou geestelike leier. Jy moet hulle op jou hande kan dra. Jy moet kan help bou en hulle hande ook sterk maak in dit wat ons aanpak. As jy die Here werklik lief het, sal jy deur ander oë na hierdie wêreld kyk en besef, hoe meer jy doen vir ander, hoe meer doen jy dit vir God homself. Want dit waaroor alles gaan. Die ware vyand is Satan en sy bose koninkryk, Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Dis ons ware vyand. En ja, as jy jouself 'n Christen noem, moet jy deur geestelike oë na die wêreld kan kyk. Jy moet alles in gees kan evalueer. En dan sal jy sien hoe Satan aanval. Nie net geestelik, maar hoe hy vleeslik deur mense aanval. En ons is tog daar mekaar te bedien met ons verskillende geestelike gawes. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Jy het dit verniet ontvang, jy moet dit verniet kan uitdeel ook. En die Here kyk en sorg na sy kinders. My liewe broer en suster, ons kerk het verarm. Ons Christen geloof het baie seer gekry, omdat baie mense absoluut arrogant is en vermaker is, nie bang is vir God nie, en outomaties vir God en vir sy woord en vir sy disippels, sy kinders, jou medebroers en susters, wat hulle hierdie tipe mense kom aanval. Ons kan nie stil bly nie. Ons moet kan opstaan vir ons geloof en die regte keuses en besluite maak. En ook mekaar kan vergewe vir daar waar foute gemaak is. Die woord sê, hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70x7. Foute maak ons almal, niemand is perfek nie. Maar die woord sê, Matteus 6:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou ook nie vergewe nie. So ek weet nie van jou nie, maar ek wil bitterlik graag vergewe word vir al my foute ook. En al hoe dit kan gebeur, as ek mense vergewe wat my leed aangedoen het. En ja, slegte goed gebeur soms met goeie mense ook. En God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy sien, hoor en weet alles. Niks is vir hom verborge nie. En dis hoekom die stem van die Heilige Gees so belangrik is. Dis waar die kaf van die koring geskei word, is met die stem van God. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Ons moet dink voor ons praat, dink voor ons optree en besef en weet, daar waar jy skinder agter 'n ander persoon se rug, veral agter 'n geestelike leier se rug. Jy is welkom om dit te doen, maar jy doen dit op eie risiko. Baie belangrik. Ek dink hierdie woord het vandag van self gespreek. Jy moet respek hê vir God se kinders. Dit is nie 'n maklike werk nie, glo my. Dit is nie 'n maklike werk nie. En ons gaan deur massiewe groot geestelike aanvalle, beproewings en verdrukkinge aanvalle. Ons kruise is swaar, my liewe broer, suster. Dit is nie 'n maklike werk om te doen nie. En weet, as jy nie iets goeds kan sê nie, bly dan maar eerder stil, bid eerder. Verstaan my punt, maar ons lewe in 'n samelewing waar dit meer gemakliker geword het om almal slegte te sê en beskinder te vervloek en te beledig en te verneder. Dis die samelewing waarin ons lewe, die wêreld waarin ons lewe. En dit het 'n baie gevaarlike plek geword waar ons eerder vir mekaar moet bid en vas en intree, mekaar op die hande dra. En ek kan vandag vir sê, as jy vandag gly en val en jy maak foute of kom tot 'n val of maak 'n groot fout, wil jy nie hê mense moet jou slegs sê, beskinder of vervloek of jou verneder of 'n bespotting van jou gaan maak en jou afkraak nie. Nee, dan wil jy hê dat daar broers en susters moet wees wat jou optel, wat jou help dra aan daai kruis en wat jou lei na genade toe, na die genade troon toe, Hebreër 4 vers 16 en wat 2 Korintiërs 7 vers 1 in werking kom, wat God sê ons moet geestelik en vleeslik gereinig word, want daai belofte is daar vir elkeen van ons. Ons moet mekaar kan dra. Is nie 'n maklike pad nie. Die mense oor die algemeen maak mekaar baie seer. Maar ek kan vandag vir jou sê, weet jy wat, daar waar die Here jou geplaas het, wees 'n bouer en nie 'n breker nie. Dra jou kerkgemeenskap, jou geestelike leier, jou kerk op die hande en jou kerkraad en wees diensbaar en bruikbaar en wees altyd bereid om tug, regwysing en vermaning te kan ontvang. En dit wat jy ontvang, almal is geregtig om te praat, maar jy as geestelike leier moet daai woord kan toets. En as dit wel van die Here afkom, moet jy kan kniebuig, dit bely en verantwoordelikheid vat voor die
voor die lidmaat of voor die gemeente, maar as dit nie van die Here afgekom het, knip jy dit af in Jesus Christus, jy verwerp dit, jy aanvaar dit nie, en staan vas op Spreuke 26:2, soos voël verby ons gevlieg kom, so moet 'n vloek verby ons gevlieg kom, en ons nie tref, as dit ons nie verdien nie, as ons dit nie verdien nie. Baie belangrik, ons moet kan sterk staan in ons geloof, en nie toelaat dat hierdie mense ons geloof so afkraak en beledig, ons kerkdominasies, ons geloof, ons God in Jesus Christus. Ons kan nie net terugstaan en stil bly, terwyl hierdie mense houe swaai en skoppe uitdeel na ons geloof toe. Op die einde van die dag, op die einde van die dag betaal wie die prys? Jou kinders en jou medemens, jou naaste, jou hoe kan ek sê, jou toekomstige geslagte, dis hulle wat op die einde van die dag die prys gaan betaal vir hierdie mense wat so arrogant en bespotlik optree en ons geloof en vir God en sy disippels aanval. My liewe broer, suster, ons kan nie staan daarvoor nie, ons moet kan verantwoordelikheid vat en opstaan deur die woord, met liefde, oorwin die kwaad met wat? Met die goeie, met die liefde, nie oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand nie. Wat ek daardeur bedoel is, dat die Bybel die praat wat doen, vermaan en waarsku 'n persoon en dan draai om en jy loop, want dan is sy bloed van jou af. Maar ons kan nie stil bly nie, want dan is jy deel van die probleem, met alle respek. Kom ons bid vir die Here en ons vra die Here se seën oor hierdie woord in Jesus Christus. En dan Vader, 'n absolute eer en voorreg elke dag, Here, daar waar ek my oë toemaak, regstreeks gekoppel is met U wat die almagtige God is, wil ons U loof, eer en prys. Dankie nou dat ons met 'n absolute hoop en verwagting, Here, hierdie boodskap kon bring, Here, en my gebed vandag is dat hierdie leerstelling van krag tot krag sal gaan, en dat U die Gees die harte van soveel mense sal open, en die wat verkeerd gedoen het, die wat op die ingewing van die moment hulle monde uitgespoel het en neerhalend gepraat het, Here, dat U in hulle gees en hulle harte sal werk. Ek pleit by U, vergewe hulle. Baie van hulle weet nie wat hulle gedoen het, wat hierdie goed word nie vir hulle geleer in die kerke nie, maar ek pleit by U, vergewe al hulle sondes, al hulle ongeregtighede. As dit U wil is, red hulle siele, bring hulle op die vlakke waar U hulle kan gebruik, en dat hulle U absoluut kan verheerlik deur hulle geloof en hulle gehoorsaamheid. Here, ons is swakkelinge, nietig en klein. Ja, ons gly en val ook, maar ons kan ook foute maak, Here, maar dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan. En ek bid, Here, dat elke geestelike leier sy kruis sal optel en diensbaar en bruikbaar sal wees, sal dink voor hulle praat, dink voor hulle optree, dat U in die gees en die harte van soveel mense sal spreek deur hierdie saad wat so pas in hulle lande ingeplant is. Here, ons bid vir daai water, ons bid U beskerming oor die saad wat geplant is, Here, en dat U, my God, my Here, my koning, bo alles daardeur verheerlik sal word. Dankie vir die voorreg, U het my geseën met hierdie wysheid, en U is die getuie in die hemel, dat ek vir mense erken het, ek het self daai foute gemaak, en hoe U my getuig, teregwys en vermaan het, Here, en wat U die mat onder my voete uitgeruk en my geleer het daardeur, en van daar af het ek nooit ooit weer my mond oor 'n geestelike leier gaan uitspoel nie. Ek het baie respek, ek sien wat hulle doen, nie almal is geroep en bemagtig, nie almal is deur U gestuur nie, maar U is die regter, die oordeelstraf en vergelding kom U toe. Ek bid vir hulle gees, vir hulle harte, vir hulle siele, Here, wat op so 'n unieke manier, het Satan ons kerke kom infiltreer, mense wat daar voor staan, wat nie deur U geroepe gestuur is nie, maar nog steeds is daar vir hulle ook genade, daar waar hulle hande opsteek en sê, ek vat verantwoordelikheid, ek kan vandag vir almal in die oë kyk en weet, ek doen dit vir geld, ek doen dit vir 'n beroep, ek is nie geroep en bemagtig deur die Here, hy het my nooit daai opdrag gegee nie, ek vat daai verantwoordelikheid, vergewe my, ek weet daar's genade vir so 'n tipe persoon ook, Here, en ons weet nog steeds, kan U daai tipe persoon vul met die Heilige Gees, U kan nog steeds daai persoon, man of vrou, kragtig gebruik in die werk van die Here, in U koninkryk. Ja, Here, ons almal het swakheid, ons almal maak foute, en elke van ons moet self ondersoek doen en tekenbord toe gaan. Mag U ons almal genadig wees, Here, ook elkeen wat miskien nie in geestelike leierskap staan nie, maar wat so gemaklik op sosiale media bespotlik kan praat en vervloek en neerhalend praat en uittart en beledig en skinder en U sien die video's, U sien die skrywes,
Here, vergewe hulle my God, wat hulle weet nie wat hulle doen, en besef nie die skade wat hulle maak nie, Here. Daar's maniere volgens die riglyne van die woord om hierdie tipe probleme onder mekaar uit te sorteer. Here, mag U hierdie wysheid wat vandag gedeel is, terugbring in hulle harte, en mag U hulle vergewe, mag U deurbraak en oorwinning in hulle gees en hulle harte ook bring. Ons weet wie op die einde van die dag agter alles staan. As ons daai gordyne ooptrek, Satan en sy hele bose koninkryk, hy is verantwoordelik vir hierdie twis en skering en verdeeldheid, en ons sien hom vir wie en wat hy is. En ons vertrou op U en U alleen, dat U ons as 'n eenheid weer by mekaar sal bring, naby aan mekaar sal bring, dat ons sal sterk staan as kinder van U koninkryk in die geloof, deur geestelike oë na hierdie wêreld sal kyk en die regte keuses en besluite sal maak, sal dink voor ons praat, dink voor ons optree. Here, ek eer U daarvoor. Dankie dat U altyd my gebede voor aan U God en koning kom. Al die lof en eer toe in Jesus Christus se naam. Amen. My liewe broer en suster, dankie vir almal se liefde en ondersteuning en die af en toe inloer en al daai lekker dinge. Dankie vir die wat belangstel en vir die wat vir ons bid en vir ons lief is en ondersteun, selfs die wat ons finansiëel ondersteun. Mag die Here jou absoluut seën vir jou gehoorsaamheid. Mag hy jou absoluut op die hande dra en saam maak julle ook ons bedieningshande sterk om daagliks op ons pos te wees en 'n positiewe verskil na die tafel toe te bring. Aan God kom al die lof en eer toe. Ja, my bediening is maar net een klein legkaartstukkie van die groot prentjie van God se koninkryk. Dankie vir almal se liefde en ek is dankbaar. Julle is absoluut kosbaar en goud werd. Aan God kom al die lof en eer toe en ons bly mekaar dra in ons gebede. Ek prys die Here daarvoor. Shalom, vrede van ons almagtige God word vir julle almal toegewens. Ons praat gou-gou weer. Groetnis daarso. Bye bye.